Vandag is woensdag 5 oktober. Baie welkom by ons luistermeditasies in hierdie tyd van Koninkrykstyd. Die teksgedeelte waarby ons vandag gaan vertoef is Lukas 16 vanaf vers 19. Jy is welkom om jou Bybel by die gedeelte oop te maak en dan hoor ek jou graag om hierdie tyd van stilte en van ontmoeting binne te gaan weer net tot rust te kom. Ek wil jou nooi om vir 'n oomblik te luister na die geluide wat jy hoor buite die vertrek wat jy sit. Luister fyn, wat hoor jy? Dalk voel geluide of motors wat ry, mense stemme. Gebruik die tyd om dit bloot te erken en jou sintuie in te stel om fyner te luister. Skuif nou die aandag na die geluide binne in die vertrek waar jy sit. Mag wees dat jy ook mense hoor, die dak wat kraak. Luister fyn na die stemme binne in die vertrek. Skuif nou jou aandag na die stemme en die geluide binne in jouself. Wat is die gedagtes en die emosies wat voorop is by jou wat jy hoor, wat in jou maal? Erken dit en gee dit name. As jy nog fyner luister, sal jy bewus raak van jou eie asemhaling. En ek wil jou nooi om doelbewus 'n paar keer lekker diep in te asem en dan uit te blaas. Wanneer jy inasem, herinner jouself van die Gees van God wat in jou tuis is. En soos wat jy uitblaas, gee al daai stemme, daai geraas, daai gedagtes en die emosies wat voorop by jou is vir die Here. Herhaal dit sommer 'n paar keer. Maak nou jou hande oop op jou skoot, soos iemand wat gereed is om iets te ontvang. Terwyl die woorde van Paulus in jou gedagtes maal, deur hom leef ons, beweeg ons en is ons. Deur hom leef ons, beweeg ons en is ons. Die teksgedeelte waarby ons vertoef is Lukas 16 vers 19 tot 31. Daar was 'n ryk man wat duur en deftige klere gedra en elke dag feestelik en weelderig geleef het. En daar was 'n arme man met die naam Lazarus wat by die deur van die ryk man gelê het in die hoop dat hy van die oorskiet van die ryk man se tafel te ete sou kry. Hy was oortrek van die swere en selfs die honde het daaraan kom lek. Toe die arme man te sterwe kom,
is hy deur die engele weggedra na die ereplek langs Abram. Die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. Toe hy in die doderyk in pyn verkeer, kyk hy op en sien vir Abram daar in die verte en vir Lazarus langs hom en hy roep, Vader Abram, ontferm u oor my. Stuur toch vir Lazarus dat hy net die punt van sy vinger in water steek en my tong afkoel, want ek ly verskriklik in hierdie vuur. Maar Abram sê, my kind, onthou dat jy in jou leeftyd altyd die goeie gekry het en Lazarus die slegte. Nou gaan het hier goed met hom, maar jy word gepynig. Buitendien is daar 'n groot kloof tussen ons en julle, sodat die wat hier vandaan wil oorgaan na julle toe, nie kan nie. En die wat daar is, ook nie na ons toe kan oorkom nie. Toe sê hy, ek smeek u dan, vader. Stuur hom toch na my pa se huis toe. Ek het nog 5 broers. Laat hy hulle dringend gaan waarsku, sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging beland nie. Maar Abraham sê, hulle die woorde van Moses en die profete, laat hulle daarna luister. En hy antwoord, nee vader Abraham, maar as iemand uit die dood na hulle toe gaan, sal hulle hulle bekeer. Maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand uit die dood opstaan. Kan ek jou nooi om vir 'n oomblik in hierdie verhaal te vertoef? Dink na oor wat het is wat jou aanspreek. Wat is die emosies wat die teksgedeeltes dalk self by jou kan losmaak? Gedagtes. Dink vir 'n oomblik en as dit nodig is, maak dalk selfs vir jouself 'n paar notas hieroor. Die teksgedeelte daag mens nogal uit om na te dink oor jou eie bevoorregting. Hoe jy daarmee omgaan, wat jy daarmee maak, hoe jy daarmee elke dag leef. En daarom wil ek jou nooi om vir 'n oomblik vandag hieroor na te dink. Dink na oor wat jy het, die bronne, die geleenthede, die moontlikhede, die verhoudings waarbinne jy staan en hoe jy daarmee omgaan. En tree eerlik in gesprek met die Here hieroor. Ek wil jou graag nooi om in jou verbeelding in te gaan vandag. En miskien is dit nie die lekkerste gedagte of oefening om oor na te dink nie.
Maar ek wil hê jy met jouself inleef in jou eie gedenkdiens, die dag wanneer jy te sterwe kom. En iemand, of dalk meer as een persoon, 'n huldeblyk op jou dankdiens en gedenkdiens sou doen. Wat sou jy hoop? Sal mense van jou onthou? Wat is dit wat jy hoop mense van jou sou sê? Dink vir 'n oomblik hieroor na. Wanneer jy vandag dink oor jou lewe, die uitdagings, die konteks waarbinne jy elke dag jou geloof moet leef. Wat is die genade wat jy van die Here wil vra waarmee hy jou moet help? Wat het jy nodig om met 'n groter stuk integriteit as kind van die Here in hierdie wêreld met al sy uitdagings eerlik te kan leef? Praat met die Here hieroor. Here, in my eie gebrokenheid kom ek na U toe so bewus van my tekortkominge. Here, wees my genadig in U liefde. Amen.